kombuis word met trots geborg deur Be Well. Be Well. Love. Food. Life. Goedemorgen, dit is mijn voorraad om weer eens voor chef Pally Grobler in die kombuis te van Tin Roof Café. Pally, welkom. Dank je. Ik zie chocolade, dit laat mij glimlachen. Wat doen ons vanochtend? Ja, chocolade op een donderdag is altijd goed, want dan zie je het alweer voorbij. Ons kan weer maandag beginnen. Zoals so, maak vandaag, die maak ons die donker chocolade fudge pudding. Yes, ons gaan nou aangaan. Hierdie geraas bij ons, ons is nou weer terug. Ons gaan nou beginnen een video en sorteer ons brandalarm uit. Hier is Jean Belcher. Hier is een luchten, volg weer die stroom, hier is je luchten. Maak je wat toe in droom van mij omkant. Wees koude woorden door die glazen rand. Die vinnigste video in mense geschiedenis, kom ons gaan weer terug, kom bys toe. Sy, Pally, ons is nou terug. Ek het jou vispieslik in die rede geval vroeger met al die lekker geraas. Sê gaf ons wat doen ons vanoggend. Ons maak een lekker donker chocolade en chili self-sourcing pudding. Oe ja. So ons kan actually sommer vinnig daarmee afskop. Absoluut. Voordat ons nou weer geonderbreek word. So, die gelukkig is ons die ons wat die gemoeilijkheid maak nie, ja. So ons het net so 3/4 koppie meel en dan tussen 3/4 koppie ongesoete cacao powder. Ja. En dan het ons suiker. Okay. Ons bygooi net gewone nie strooisuiker, net gewone suiker. Okay. Bietjie bakpoeier. Ja. En dan het ons bietjie vanilla essence wat ons bygooi. Nee, lekker ding van hierdie resept, daar is geen eiers by nie. Oh. Maar ek wil net vir julle ook sê dat die chili wat ons gebruik is vandag, die chili olie van Be Well, wat hierdie is. Ja. En hy is nogal sterk, so mens moet nie te veel insit nie. Okay. Dis 'n bietjie botter wat ons al bygooi. Lekker. En dan het ons 'n bietjie net gewone melk, so 3/4 koppie melk wat ons dan bygooi. En dan gaan ons hierdie net lekker saam meng. Okay. En dan terwyl ek dit meng, kan jy actually gou vir my daai sommer net met Be Well se pink spray se bakspray net spuit. Spuit, okay. Dat ons hierdie gou-gou daar kan ingooi. So. En nou die lekker ding van hierdie, soos hulle sê, self sourcing of maak sommer van self sy saus. Hoe werk dit? Ja, so ons gaan nou ons kan hierdie sommer net hier ingooi. En ons wil net so, ek gaan net so een maak. Ek gaan net so 3/4 vol. 3/4 vol. Mens wil hulle nie te vol hê nie, want anders te gaan hy gaan natuurlik oorkook. O ja, goed. Goeie vang. En so die manier hoe ons hierdie nou self laat self saus, ja, is baie eenvoudig. Ons gaan ons het hier so 'n bietjie gewone suiker, bietjie bruin suiker en bietjie kakao poeier wat ons hier so het. En ja, ons gaan net so 'n eetlepel van dit bo op hierdie produk strooi. Okay. En dan het ons 'n bietjie kookwater hierso. Ja. Wat ons net boop gooi. Okay. En soos hy kook dan natuurlik bak van die saus en die smelt en die saus gaan onder gaan lê. Ah, okay. Ja, so ons gaan hierdie nou net in die oond bak teen 180 grade. Okay. Vir so 20 minute. 20 minute. Okay, wonderlik. Pally, ons gaan nou weer terugkom om hierdie klaar te maak en natuurlik te sien hoe hierdie lyk. Jy kan daai in die oond sit. Ons gaan dan die resep op ons webwerf plaas, is grootfm.co.za en dan ook hierdie op ons YouTube kanaal wat jy na die tyd kan kyk en is die groot ontbyt. Dankie Pally, ek sien uit na die klaar produk en om dit te proe. Dankie. Ons is terug met chef Pally Grobler van Tin Roof Café en ons maak 'n gebakte chokolade en russie pudding. Wat sy eie saus maak. Ja, hy maak sy eie saus in die oond op die oomblik. Okay. En saam met dit het ons net so 'n chokolade tweel wat ons gaan maak met 'n bietjie pistachio en ek dink die ons kan sommer aangaan met dit. Absoluut. En dit is eintlik baie eenvoudig. Dit is net 2 eetlepels elk van cacao powder, poeier en 'n bietjie meel. Okay. En ek sou nie dink daar kom meel by nie. Ja, en versuur suiker. Aha. En dan 2 eierwitte. Ja. Net die eierwitte en ons gaan dit net saam, ons gaan dit dan net saam meng tot dit soos 'n patee raak of 'n paste raak. En ons gaan dit dan net hier op hierdie silikon maatjie
gaan ons net dan so opgooi. Goed. Of opsmeer. Ai, jemal. En dit is nie nodig om alweer hierdie te bak nie, want dan gaan die sjokolade smelt. Dis dit net iets wat afkoel en vanself. Nee, dit is actually, ons moet dit bak. Hoe is dit? Wat nou gaan gebeur is, die meel wat daarin is, gaan dan natuurlik hard word. Okay. En dit is wat om dan hierdie brostekstuur gee. Okay. So ons kan eintlik net so een of twee lepeltjies van hierdie op hierdie net van hierdie silikon kookvelle het. En dan net met 'n spatula net om so 'n bietjie plat smeer. En dan mens wil hom so dun as moontlik hê, maar hy moet tog daarom nou nie. Ja, sê mens deurskynend wees nie. Okay. En dan net 'n bietjie so 'n bietjie van hierdie pistachio wat ons net gerooster het. Ontdop het en gerooster het. Ja. En dan hierdie bakkie in die oond tot so vir so 8 minute op 180 grade. Okay. En dan wat lekker is van hierdie, jy kan dit net so hou of as hy uit die oond uit kom en jy kan hom buig in 'n sekere vorm in, ja. Jy kan hom om 'n soos 'n spiraal nie, maar 'n ja, jy kan hom om 'n in 'n koek in 'n kuin sit, jy kan hom binne in 'n koppie sit as jy wil. Ja. Dan gaan hy 'n sekere vorm hou. So ons het hom net reguit gehou. Okay. En hy het eintlik maar net van self so 'n bietjie teen die bietjie teen die borde gedruk. Ja. En hy het so 'n bietjie van 'n krul krul gemaak. Okay. So ons gaan sommer slank begin op dis. Ons het hier so net gewone 'n bietjie vla wat ons net gemaak het, eiervla, nie in 'n pakkie uit 'n pakkie uit nie. Okay. Mens mag maar. Mens mag dit gebruik. Ons het daai gesprek gehad. As jy wou nie. Geen oordeel. Ons gaan net so 'n bietjie so van dit op 'n op 'n in die middel van die bord sit en dan hierso het ons daai puddingkie nou wat uit die oond uit kom en obviously jy kan sien hy is baie lekker, vogtig en klam binne. En obviously hy's nou warm, so mens moet maar net versigtig wees en jy weet chef se hande is maar bietjie harder as gewoond aan die hitte. Ai jole. En ons gaan hom net so hierso opsit. Oeps. En dan die sous hier natuurlik is daar in die binne. In die middel. Jy mis sien hy's baie lekker binne in. Ja, en ons gaan net 'n bietjie van hierdie van die chili olie wat ons gemaak het. Ja, okay. En ons net so omgooi en mens die chili olie is nie so warm nie, so mens kan actually weet 'n lekker gedeelte van dit vat gebruik. En dan okay. En dan hierso het ons net 'n bietjie van hierdie tweels wat mens dan netelik so kan in of indruk of net so teen ons okay. sit en ons gaan dan net weer 'n klein bietjie van die pistachio gaan ons net weer 'n bietjie oor. Ooh, dis pragtig. Net so weer 'n bietjie oorsprinkel net so. Oh, Pally, dis pragtig. En dit kan mens regtig baie maklik by die huis. Baie maklik doen. Pally, baie dankie hiervoor. Soos wat ons gesê het, ek proe hierdie een eerste. En ons gaan die resep op ons webblad sit en is dan grootfm.co.za en die hele segment op ons YouTube kanaal sit en is die groot ontbyt. Baie dankie hiervoor. Blyk pragtig. Welkom by die Groot Ontbyt se YouTube kanaal. As jy dit nog nie gedoen het nie, maak seker jy teken aan deur op die rooi subscribe knop te druk. Yo! Woo! Woo!